stem saam, Anton, is lekker om so baie van julle hier te sien vanoggend. Het is een voorreg om so saam te wees, dis kerk, dis gemeenskap van gelowiges. Ons lyk so bietjie anderster, want ons sit met iets oor ons gesig, maar ek glo en vertrou dat dieselfde masker is nie oor die hart nie, nee. En as dit is, dan sê ons dankie vir kerk en dankie vir aanbidding en dankie vir sy teenwoordigheid wat die maskers van ons harte af ook afval. Vanoggend se die tema van die boodskap gaan oor begeerte. En die doel daarvan, ons kan nie praat oor begeerte sonder dat ek hoop en vertrou dat dit interne begeertes in ons allemaal sal wakker maak en dat ons kan mekaar aanmoedig hier as 'n geloofsfamilie tot die regte begeertes en tot om 'n groter begeerte vir hom te hê. Is die doel van vanoggend. En ek wil begin by 'n skrifgedeelte wat ek in die woord van lees, wat afgespeel het daar in Jerusalem by die bad van Bethesda. En ons lees daarvan in Johannes 5 vers 5, en baie van julle was al daar op daai plek, die baddens van Bethesda by Jerusalem. So julle sal daai prentjie sien. En daar in Jesus se tyd, lees ons van in Johannes 5 vers 5 en 6. Was 'n voorval een dag, waar daar was 'n sekere man by die bad van Bethesda, sê vers 5, wat 38 jaar aan sy siekte gelei het. En toe Jesus hom sien lê, terwyl hy geweet het dat hy al 'n lang tyd siek was, sê Jesus vir hom, wil jy gesond word? Nou ek lees daai gedeelte en miskien sal jy ook dink, as jy nou daai lees, dis so 'n bietjie van 'n vreemde vraag wat Jesus vra, is dit nie? Want die Bybel sê vir ons dat Jesus vind 'n man wat hy weet dat hierdie man is al 38 jaar lank siek. Hy is verlam, hy kan nie homself in die water kry wat geroer word nie. En Jesus kom by hom en hy moes vir hom gekyk het soos wat hy daar lê. En met die wete van sy siekte vra Jesus vir hom, wil jy gesond word? Is dit nie bietjie vreemd nie? Op 'n ander geleentheid wat ons van lees, wat by Jericho afgespeel het, nie ver van Jerusalem af nie, is daar 'n gedeelte in Lukas 18 vers 35 tot 41, wat ek gou vir ons wil lees. En het sê die volgende, en terwyl hy naby Jericho kom, sit daar 'n blinde man langs die pad en bedel. En toe hy 'n skare hoor verbygaan, vra hy wat dit is. En hulle vertel vir hom, Jesus die Nasareëner gaan verby. Toe roep hy uit en sê, Jesus, seun van Dawid, wees my barmhartig. En die wat daar loop, bestraf hom, dat hy moet stil bly. Maar hy het al harder uitgeroep, Jesus, seun van Dawid, wees my barmhartig. En Jesus het gaan staan en bevel gegee dat hy na hom gebring moes word. En toe hy naby kom, toe vra hy vir hom en sê, wat wil jy hê, moet ek vir jou doen? En hy antwoord, Here, dat ek kan sien. En Jesus sê vir hom, sien, jou geloof het jou gered, en onmiddellik het hy gesien en hom gevolg. En ek sien weer eens hierdie vreemde verskynsel, hierdie vreemde vraag wat Jesus vra, is 'n man wat amok maak tussen die skare, in so 'n mate dat sy amok, dit sê 'n skare, daar was 'n skare mense, en die ou was so oproerig, dat Jesus van hom bewus geraak het. En gevra het dat die ou na hom toe gebring moes word. Maar ek weet nie hoe hierdie ou gelyk het nie. Maar ek het al vir 'n paar blinde mense gekyk in hulle oë. Dit lyk 'n bietjie anderster. Jy gaan nie vir meeste blinde mense kyk en wonder wat is fout met hom nie. Jy gaan weet hy is blind en miskien het hy net wit oë gehad. Ek weet nie, die Bybel sê nie vir ons nie. Maar hy maak amok en hy roep uit na Jesus toe.
vir barmhartigheid en om Jesus se aandag te kry. En toe hy wel voor Jesus staan, toe vra Jesus vir hom, wat wil jy, moet ek vir jou doen? Wat 'n vreemde vraag om vir 'n blinde man te vra, wat soek vir jou aandag? En ek sit en dink daaraan en voel dit vir my, hoekom sou Jesus hierdie vraag gevra het? En een van die dinge wat in my hart opkom, is dat Jesus hulle begeerte wil toets. Dat Jesus by hulle wil hoor, sê vir my, wat is jou begeerte? Ek staan voor jou. Jy kan enige iets van my vra. En die feit dat hy vir hulle daai vraag vra, maak dat daar 'n reaksie van hulle kant af kom. En Jesus hoor wat hulle begeerte is. En albei van die mense kommunikeer dat hulle graag gesond wil word. Wel, die een ou het net eintlik verskonings gegee van hoekom hy nie gesond is nie. Maar Jesus het hom nog steeds genees. Die ander een het gesê, ek wil sien. En Jesus het hom genees. Nou, as ons gaan kyk na begeerte se betekenis. Begeerte is 'n baie sterk teenwoordige gevoel, dat daar iets is wat jy wil hê, wat jy nog nie het nie. En daarom het jy 'n begeerte daarna. En die Engelse woord is desire, en het voel vir my, as ek die woord desire oor my lippe neem, dat hoe dit resoneer in my hart is, is so 'n bietjie 'n sterker vorm van begeerte. Is maar net die Engelse woord desire, kom vir my so 'n bietjie sterker deur as begeerte. Maar sinonieme vir begeerte is woorde soos hinkering na, 'n smag na iets, 'n honger vir iets, 'n dors na iets, 'n verlange na, 'n drang na. Dis alles woorde wat, as ons na hierdie woorde gaan kyk as amper sinonieme vir begeerte, dan help dit ons om die woord begeerte so 'n bietjie beter te kan verstaan en definieer. Nou daar, die een van die punte wat ek vir oggend wil maak is, daar is 'n verskil tussen om iets te wil hê en om iets te begeer. Wat is die verskil? Sien, die verskil tussen om iets te wil hê en iets te begeer is dat die graad van hinkering en die graad van smag en die graad van honger en die graad van dors en die graad van verlange en die graad van drang is meer by begeerte as net by iets wil hê. Ek sien in my geestes oog 'n prentjie van hierdie blinde man by Jericho. En as dit nou nie COVID was vir oggend nie, ek het gesit en dink, ek wil 'n demonstrasie doen vir oggend. Het sou 'n bietjie 'n dramatiese demonstrasie gewees het, want julle gaan nou hoor wat ek wil doen. Maar weens COVID kan ek dit nou nie doen nie. Ek wou vir oggend myself in die skoene sit van daai blinde man. En ek sou hierdie blinde man gewees het, wat gehoor het dat Jesus Christus kom hier verby. En ek het al gehoor van hierdie Jesus Christus. En ek weet op hierdie oomblik dat daai Jesus Christus wat nou daar loop, is die antwoord vir die probleem waarmee ek sit. En daarom het ek 'n begeerte om sy aandag te trek. Want ek het 'n begeerte dat hy iets moet doen aan die probleem wat ek het. En ek het nou nog vinnig gou so oor gescan hier oor die gemeente. Oor wie is die grootste ouens wat hier in die kerk sit? Die manne wat se arms so bietjie breër. Ek het 'n paar ouens hier gesien. Hulle het so bietjie meer muscle en vleis as ek. Ek wonder as ek wou so 2 of 3 van julle ouens hier op die verhoog gekry het saam met my vandag. En julle sou die skare gewees het om vir my te sê, Friedel, bly stil. Bly stil. En ek sou afgegaan het en uitgeroep het hierso. Jesus, seun van Dawid, wees my genadig. En julle 2 of 3 manne moes my stil maak. Op watse manier ook al.
Dalk sou van julle begin het en my getik het op my skouer en sê, Friedel, jy pla die mense. Hulle ore kan dit nie hou nie. Jesus, Seun van David, wees genadig op my. Wees my barmhartig. Friedel, Maar ek sou net aangegaan het. Ek sê, ouwens, maak my stil. Sien, miskien sou van julle my gevat het, en dis nou hier waar ons nou nie in mekaar se spasie kan kom nie. Dalk sou een ou my gevat het en 'n ander ou sou sy hand hier oor my mond wou sit. Sou dit my gestop het? Onthou, die oplossing vir my probleem stap nou daar verby. En ek weet dit. Sou hierdie twee groot manne, drie groot manne vir my intimiderend gewees het, ek sou vir jou gesê het, probeer om my stil te kry. Probeer. Doe net wat jy wil. Kyk of jy my kan stil kry. Sou 'n bietjie dramaties gewees het op hierdie verhoog, stem julle saam? As jy jou hand op my mond het, dan byt ek jou hand. Maar skree sal ek skree, want ek soek Jesus se aandag. Sien, is die verskil tussen om iets te wil hê en iets te begeer. Want om iets te wil hê, kan baie maklik 'n ding raak van, ag, ek is ook okay as ek het nie het nie. Ek wil het hê, maar as ek het nie het nie, is ek ook okay daarmee. Hierdie ouens lyk vir my so 'n bietjie groot. Eerste keer is hulle my op die skouer tik en vir my sê, bly stil, dan sê, skies ouwens, sal nie weer nie. Dis nie wat begeerte is nie. Ek beloof vir julle nou, julle sou my nie stil gekry het nie. Julle sou nie. Ek sou geskree en gespartel en geveg en my kop weggedraai het en jou vinger gebyt het, maar uit my binneste uit sou ek geskree het vir Jesus. Dis wat hierdie blinde man gedoen het. Bly stil, jy pla die mense. En die Bybel sê vir ons, hy het net al hoe harder en harder uitgeroep. Begeerte. En dit het Jesus se aandag gekry. Sien, ek wil iets hê. Is, sê, dit sal lekker wees om het te verkry, maar as oppositie opstaan, dan raak die wil stil. Ek wil iets hê, sal lekker wees, as ek het kan kry, maar as ek het nie kan kry nie, dan is het oké. Okay. Ek begeer iets, sê, maak nie saak hoe moeilik dit is, of wat die oppositie is nie. Ek sal doen wat nodig is, om te verkry wat ek begeer. Byvoorbeeld, ek wil vir julle paar vrae vra. Jesus het hierdie vraag gevra. Wil jy gesond word? So, hier sit miskien mense wat siek is in hulle liggaam. Hier sit miskien mense en ons weet, ons almal het 'n mate van 'n emosionele verwonding in ons lewe. Ons weet, ons het nodig om deel te wees van 'n gemeenskap van gelowiges, want ons het nodig om gesond te word in ons binneste, sodat ons die roeping van die Here kan uitleef vir ons lewe. Ek vra vir jou vanoggend, wil jy gesond word? Wat sal jou antwoord wees op hierdie vraag? Ja. Is daar nog iemand wat gesond wil word? Wil jy gesond word? Wil jy gesond word? Wil jy gesond word? Definitief. Wil jy gesond word? Wat van as ek vir jou vra, wil jy intiem wees met die Here? Wil jy intiem wees met hom? Wil jy graag sy stem hoor? Wil jy graag beleef hoe hy met jou praat? Wil jy 'n instrument in sy hand wees? Wil jy? Wil jy hê dat jou lewe hom moet verheerlik? Wil jy? Kom, ek vra dit vir jou so. Begeer jy om gesond te word? Begeer jy om intiem te wees met die Here? Begeer jy om sy stem te hoor? Begeer jy om 'n instrument in sy hand te wees? Begeer jy dat jou lewe hom moet verheerlik? Jy sien, skielik sit ons hierso en ons wonder nou of dit wat hier binne in my teenwoordig is, is dit wil, is dit begeerte? Ek het nogal gedink, miskien sal baie mense sal meer geneig wees om my te sê, wil jy gesond word? Ja. Begeer jy om gesond te word?
Die teenwoordigheid van begeerte binnen in ons sit ons in beweging om dit wat ons begeer moontlik te maak. As ek en jy iets begeer, dan sal ons oorgaan tot aksie. Begeerte maak 'n einde aan verskonings. Dange hoe sterk jy dit begeer. Begeerte is soos 'n kompas wat rigting gee tot die plekke waar jy aksie moet oorgaan, sodat dit wat jy begeer 'n realiteit sal word in jou lewe. Begeerte is 'n rigtingwyser. Wat moet ek doen? En waar moet ek dit doen? Hoe gaan dit lyk as dit wat ek begeer 'n realiteit moet word in my lewe? Wat moet ek doen? Waar moet ek dit doen? Hoe gaan dit lyk? Begeerte help ons om keuses te maak wat in lyn is om die begeerte te laat realiseer. Ek wonder vanoggend. As elkeen van ons 'n stukkie wit papier sou kry en ek sou die vraag vir jou vra, wat is die top 5 begeertes van jou lewe? Hoe sou dit lyk? En ek besef vanoggend die feit dat ek daai begeerte in die kerk vra, gaan maak dat ons top 5 begeertes dalk baie geestelik is. Maar ek wonder as daai vraag sou kom terwyl jy rustig daar by die huis sit. Op 'n Saterdagmiddag en jou kind kom by jou en jou kind het 'n taak wat Maandag moet ingaan en daai vraag kom van jou kind af terwyl jy rustig sit daar by die huis. Wat ek moet gaan verslag gee wat is die top 5 begeertes van my pa en my ma se lewe. Hoe sou dit dan lyk? Want ek is oortuig daarvan as hy vraag in daai setting tot ons sou kom, wus as ek vra hom in die kerk, gaan ek twee verskillende lyste hê. Is dit so? Of skiet ek mis? Sien, dit wat jy begeer gaan bepaal hoe die 24 ure van elke dag gaan lyk. Dit gaan bepaal hoe die 7 dae van elke week gaan lyk. Dit gaan bepaal hoe die 365 dae van jou jaar gaan lyk. Dit wat jy begeer. By LCF hier is dit vir ons belangrik om in die opdrag van wat Jesus vir ons gelos het. Hy het dit vir my en vir jou gelos. Gaan en maak disippels van alle nasies en doop hulle in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Miskien sou julle dalk al gesien het. Ek voel regtig in ons leierskap en hoe ons kyk na bediening en hoe ons kyk na ons programme en hoe ons kyk na ons kalender dat hier's 'n erns hierso om disippels te maak, disippels te doop en disippels te leer. Ons is ernstig daaroor. En die doel van disippels maak en disippels doop en disippels leer is sodat hopelik in die harte van disippels die Here, hulle God, hulle Vader die grootste begeerte sal raak van hulle lewe. Dis wat ons wil hê. En dit wat ek doen hier vertrou ek dat dit sal in my eie hart my verhouding met hom bevorder in so 'n mate dat hy die nommer 1 begeerte in my lewe raak en ek vertrou dat in julle nuwe vennote en in vennote wat al deel is van die furniture hierso dat dit waarmee ons besig is ons jou help dat die nommer 1 begeerte van jou lewe hom raak soos wat dit sê in Jesaja 26 vers 8 Here, ons doen graag wat U vra. Ons enigste begeerte is om U naam te eer. En vir ons pastorale komitee, ek weet die Here noem ons is herders van skape. So ongelukkig nou is die Bybel wat dit sê, ek is 'n herder en jy's 'n skaap. Sorry, ek moes dit net sê, ek is nou nie ernstig daaroor nie. Weet jy wat, jy is op jou eie plek as jy 'n herder van 'n klomp ander skape. Maar die ding wat van 'n herder gevra word, eintlik is ons almal is herders wat gesubkontrakteer is, want ek is 'n herder, maar ek het 'n herder.
En jy is dalk 'n herder van ander, maar jy het 'n herder. Ons allemaal het 'n herder, maak nie saak of ek 'n herder is en hier is 'n klomp skape nie. En vir hierdie sip gekontrakteerde herder, is een van ons grootste take is om vir die skape te sê, daar is jou herder. Hou jou oë op jou herder. Dis die rol en die funksie wat ons het om hier te vervul en om skape te help om hulle herder te volg, waarvan ek een van die skape is. Ek is 'n herder, maar ek is ook 'n skaap. En ons doel hier, en die doel van vanoggend, is om begeerte wakker te maak. As ons nie met dit waarmee ons besig is hier, begeerte wakker maak, na hom nie, dan mis ons waar het gaan. Ek het nou gesê dat honger en dors is synoniem met begeerte. Nou, vir hierdie vleispaleis van my, vir my vlees, een van die eerste tekens dat hierdie liggaam nie gesond is nie, is wanneer ek my eetlus verloor. Nee? Wie van julle het al baie siek gevoel by die huis? Jy is sommer groen van siekte en dan sit jou vrou 'n lekker bord kos daar voor jou neer. My man wil jy nie eet nie. En kyk ek daai bord kos en sê die laaste ding wat ek nou wil hê is hierdie bord kos. Nee. Gebrek aan eetlus is 'n teken dat my fisiese liggaam is nie gesond nie. En vir hierdie vleispaleis van my, as ek sou ophou eet, gaan ek honger word. So, dit is hoe ons ook 'n honger in ons wakker maak. Wie van julle het al bietjie gaan vas, of net anderster geëet, en jy moet nou vol word van worteltjies en nie meer van 'n snytjie brood nie? Wat gebeur? Jy raak honger, nee. Of ek vas, ek raak honger. So as ek vir my liggaam, as ek nie eet nie, dan word ek honger. Maar met my gees, mens, werk het anderster. My gees, mens, gaan nie hongerder word deur nie te eet nie. My gees, mens, word hongerder deur te eet. En hoe meer ek eet, hoe hongerder word ek, hoe meer ek drink, hoe dorser word ek. En vir ons vlees en vir ons gees werk het totaal anderster. En ons moenie 'n fout maak en dink dat deur nie te eet of nie te drink, dat ons gaan op plekke kom in ons geestelike lewe, laat ons hongerder en dorser gaan word nie. Ons gaan nie. Ons kondisie gaan net erger raak. Ek ontwikkel 'n groter begeerte vir hom deur meer van hom te eet en meer van hom te drink. Ek wil met julle 'n uittrekke deel van 'n WhatsApp wat Leiri op haar foon gekry het van een van ons vennote hier by LCF. En ek gaan nou nie die naam noem van die vennoot nie, hier is nie konfidensiële inligting of iets in hierdie WhatsApp nie. Dis net, toe Leiri vir my hierdie WhatsApp lees by die huis, toe sit ons albei daar en ons het 'n oomblik van wat ons vir mekaar kyk en trane in ons oë kry. En sê dankie Jesus. Die WhatsApp sê die volgende: baie dankie, ek het nie woorde nie. Weet net hoe baie ek alles waardeer. God wil my vry maak en ek wil gesond word. Gister was week 5 wat ek daagliks tyd met God spandeer. En ek het net my hart vir hom geopen op baie seer plekke. En hy het vir my baie goed gewys. Leiri het geantwoord daarop en daar het later nog 'n WhatsApp deurgekom. Ja, Leiri, ek honger en ek dors na nog meer van hom. Ek sien nou, hy is 'n liefdevolle vader.
vandat ek meer tyd saam met hom spandeer. Ek besef nou die beeld wat ek al van kind van God gehad het, dat hy vir ons kwaad is en ons net wil straf, is nie wie ek gedink het hy is nie. Dit is wie ek gedink het hy is. Skies. Nou ek wil na hierdie twee boodskappe kyk en praat oor ons onderwerp van begeerte. Wat hierdie is 'n vroukie. Wat hierdie vroukie hiervan praat is, dat sy het die dissipline begin toepas om met hom tyd te spandeer. Sy sê hier in haar WhatsApp, gister was week 5, wat ek elke dag saam met hom tyd spandeer het. Hoekom noem ek het vir julle? Want ek besef, hier sit vanoggend mense by my wat 'n begeerte in hulle binneste het na hom. En daai begeerte dryf jou in jou elke dag se keuses en besluite wat jy maak. Hoe jou 24 ure dag lyk, hoe jou 7 dae week lyk, hoe jou 365 dae jaar lyk, is word gebore vanuit 'n plek van begeerte. Maar hier stalk ook mense wat hier sit. As jy dalk vir my, as jy eerlik sou wees oor jouself, vir my op 'n skaal van 0 tot 10 jou vlakke van begeerte moet gaan kruisie trek, dan sou dit dalk nie baie hoog wees nie. Jy sien, die doel van vanoggend is om begeerte wakker te maak. Die doel van vanoggend is om begeerte te kultiveer. En stap nommer 1 van begeerte kultiveer is wat hierdie dametjie gedoen het, dissipline. Dissipline kultiveer begeerte. Sy het 'n beeld gehad van hom wat 'n verwronge beeld was. Maar toe begin sy sê, ek wil gesond word. En sy het besef, sy moet met hom tyd spandeer. 5 weke, elke dag van 5 weke met hom tyd spandeer. Waarby kom die WhatsAppie uit? Ek honger en dors vir meer van hom. Sy het nie 'n honger en 'n dors gehad voor dit nie. Ons weet dit. Is ek reg? Daar was nie 'n honger en 'n dors nie. Daar was nie 'n begeerte nie. Die wete was daar, ek moet gesond word. En toe begin die dissipline van sy aangesig soek. Wat het die dissipline van sy aangesig soek begin veroorsaak? Ek honger en ek dors vir meer van hom. Ek het 'n ander prediker hoor sê, ek kan nou nie hierdie woorde claim vir myself nie. Maar dit het my hart getref. Een van die grootste uitdagings van 'n gelowige se lewe is om vol en honger te bly dieselfde tyd. Een van my en jou se grootste uitdagings in ons wandel is om vol te wees en honger te bly dieselfde tyd. Sê vol, as hierdie geestelike silinder kapasiteit van my vol is, vol beteken, ek kan sê, it is well with my soul. Stem julle saam? Partykeer sien ek mense, en dan sal ek vir hulle vra, how is it with your soul? Is it well with your soul? Ek wil vra, hoe gaan het met jou? Het gaan goed. Ek het al gesien. Vra die vraag so bietjie anderster, want dis 'n dieper vraag, hoe dit met jou gaan. Is it well with your soul? En ek weet, hier sit mense wat vir my sê vanoggend, Friedel, it's well with my soul. Sê ek, miskien, as jy nou terugdink en jy kyk na jou routines en jy kyk na jou disciplines, dan sal dit vir jou sin maak hoekom jy vanoggend kan sê, it is well with my soul. Ek wil vir jou sê, copy paste, hou aan. Hou aan. Hou aan. Hou aan. Jou vlakke van honger en dors gaan daar bly. Honger. Terwyl jy kan sê, it is well with my soul, sê die honger gedeelte, ek weet daar is meer van u Here. Ek is op soek na meer. Weet julle dat daar is meer van hom as wat ek en jy tans beleef? Weet jy? Weet jy? Weet jy dat die
die put van sy godheid en sy liefde en sy glorie en sy heiligheid en sy teenwoordigheid, daai put het nie 'n bodem nie. Ek gaan nie die onderkant van dit kan bereik nie. En maak nie saak hoe dieper ek in daai put kan afsak in 'n put van lig, daar's meer, daar's nader. Maak nie saak hoe naby ek is nie, daar's nog nader. En jy sien vir my en vir jou is dit om te nader en te nader en te nader en te ervaar hoe hy ons vol maak en hy maak ons vol en ek sê, it is well with my soul en hoe meer ek sê, it is well with my soul, hoe meer honger en dors ek, hoe meer raak my uitroep om te sê, ek weet daar is meer van die Here, ek weet daar is meer en ek gaan soek vir meer. Ek gaan honger vir meer, ek gaan dors vir meer. En ons honger en dors in ons samekomste hierso vir sy teenwoordigheid. Ons honger en dors, en ek wil jou uitnooi om saam te honger en te dors. Ek wil jou uitnooi om jou honger en dors te kom byvoeg tot ons almal se honger en dors, dat die hemel kan nie aan die kant toe kyk vir 'n honger en 'n dors soos hierdie nie. Begeerte trek sy aandag. Het jy dit al agtergekom? Begeerte trek sy aandag. En ek wil vra, weet ons is al klaar besig om te kyk na 2021, want dis tydskrifte en dis kalenders en dis beplanning vir 2021 en 2021 lê voor die deur. En ek wil vir jou vra, soos wat ons 2021 gaan ingaan, dat jy jou honger en jou dors sal bring. En ek gaan my honger en my dors bring. En ons gaan ons honger en ons dors kom saamvoeg hierso. En ons gaan die aandag van die hemel kry. Ek waarborg julle. Ek is vol, maar ek is honger. Wat wil jy hê moet hy vir jou doen? Wat wil jy hê moet hy vir jou doen? Hoe sterk is jou begeerte daarna? Wat sou met die blinde man van Jericho gebeur het as hy stil gebly het toe die eerste keer die skare vir hom sê: "Meneer, jy raas, bly bietjie stil." In Markus 11 vers 24 is 'n skrifgedeelte waarmee ek wil afsluit. En dit is vir my so opvallend, ek lees hom uit die King James Bybel uit. Ek lees nie altyd uit die King James Bybel uit nie. Wie van julle is lief om uit die King James, nie New King James nie, King James te lees? Hierso 'n paar hande. Thou art a good and a faithful servant for reading out of thou wast holiest King James. Well done, Steven. Ek is beïndruk. Ek lees nie sommer graag uit die King James uit nie, maar tog in my hart, ek het nogal 'n sterk vertroue in die vertaling van die King James Bybel. So, van tyd tot tyd, as ek 'n skrifgedeelte lees, dan ek verwys hom net so bietjie daar teen die King James. Kyk wat sê die King James. Die King James het 'n skrif hier wat 'n bekende skrifgedeelte is, wat ons almal al gehoor het en redelik goed ken, maar die King James is die enigste vertaling wat hom op hierdie manier uitbeeld. Markus 11:24 sê, "Therefore I say unto you, what things soever ye desire, when you pray, believe that you receive them, and ye shall have them." So die ander vertaling sê net, wanneer jy bid, glo dat jy 'n ding sal verkry, en dit sal so wees vir jou. Nee, dis, jy kan maar gaan opsoek, vat jou YouVersion, klik op die vers, sê compare, lees al die comparisons, voeg die King James by, is die enigste vertaling wat die woord desire in het. Whatsoever you desire, pray about it. And if you believe, you will receive. En ek wil
ons geloofsgemeenskap. Jy sien, ek moedig myself eerste aan hiermee. Ek is al so bemoedig hiermee, want ek is die ene wat oor hierdie skrif gemediteer het, voordat jy nou verder daaroor gaan mediteer, dat ons mekaar kan bemoedig om begeerte by te voeg. By dit waarvoor ons om vertrou. Want ek is bewus van, daar's goeders wat ons allemaal nodig het. En wat een begeerte raak kan raak in ons leven. En als gevolg van die begeerte is ons bezig om daar te bid. Dit is die een kant van begeerte. En ek jou wil aanmoedig om te sê, weet jy wat? Hou aan bid en hou aan vertrou. En ek wil jou eindelijk aanmoedig om jou vlakke van begeerte daarna. Ek begeer een beter huwelik. Ek begeer beter verhouding met my kinders. Ek begeer ander omstandighede by my werk. Om begeerte by te voeg by jou gebed en geloof. En tweedens, dat die kapasiteit en die vlakke van ons begeerte as 'n geloofsfamilie vir hom sal dieper raak. Soos wat ons saam aanbeweeg. Dat ons na hierdie gebedshuis toe optrek en besef dat vir oggend en elke oggend is hier 'n altaar waarop ek my aanbidding en my liefde vir hom op daai altaar kan kom plaas uit die dieptes van my hart uit. Dit gaan vir my meer oor hom as wat dit vir my gaan oor myself. Ek vir jou sê, ek weet, ons gaan sien en beleef dat Heilige Gees amazing dinge in ons midde gaan doen. Was mense vanoggend wat opnuut weer 'n keuse moet maak om by 'n tafel te gaan sit en te begin eet. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons dankie vanoggend vir u teenwoordigheid saam met ons. Ons dankie dat in die gemeenskap van gelowiges ons vanoggend kan beleef dat die Here is naby. Ons praat vanoggend oor begeerte. Kan elkeen van ons bemoedig word dat die Here ons God, ons hemelse Vader se begeerte na ons oortref ons eie begeerte na hom. Vader, ek wil vanoggend lewe kom spreek oor elke persoon se vermoë om te begeer na U. Ek bid en vra, Here, dat U vanoggend en as die naprediker van U woord, Heilige Gees, dat U U kinders sal lei na die tafel toe waar hulle kan gaan sit en kan gaan begin eet en drink van U teenwoordigheid. Help ons, Here, om daardie dissiplines in ons lewe te kan toeneem, as hier vanoggend iemand is wat sê, ek is bekommerd, ek het nie 'n begeerte nie. Vra ek, Vader, dankie dat U woorde vanoggend deur my van dissipline kultiveer begeerte. 'N saad sal wees wat diep geplant sal word, en mense sal lei om te besef, ek begeer dalk nie nou nie, maar deur dissipline toe te pas, kan ek begeer te kultiveer, en ek bid dat dit so sal wees, in ons geloofsfamilie, en dat in die tye wat kom, wat ons saam mee stap, in hierdie donker tyd wat ons leef, dat ons begeerte sal maak, dat hierdie 'n lighuis is, waardeur die glorie so helder skyn, dat elkeen wat hiernatoe kom, sal beleef, is 'n spesiale plek, want God se teenwoordigheid is hier, sodat ons honger en dors, vir meer van U wonderlike self. Ons begeerte, is na U. Ons begeerte, is na U.